Hallo maatjies, hallo Wimpie, hallo, hoe gaan dit? Hallo Domnie, hallo maat. Baie goed. Laat keer se storie was vir my baie lekker van die partytjie. Hallo maatjies, hallo Domnie. Ja, ek het dit net so geniet. Ek hoop vandag se storie is net so lekker en mooi. Dis so, ons gaan vandag verder lees in Ester. En ons onthou nou die koning het hierdie groot partytjie gehou vir al die mense waarna al die belangrike mense genooi het en hulle het gedrink en gekuier uit daai goue bekers en daai banke van goud en silwer en hierdie mooi gordyne. Hy wou vir hulle gewys hoe magtig sy. Die mooi tuine. Is nou in die mooi tuine wat in by sy paleis was. Nou die tweede gedeelte vanmôre gaan oor sy koningin. En sy koningin se naam was Vasthi. Die koningin Vasthi het ook 'n partytjie gehou in die paleis. Sy het al die vrouens so toe genooi. Op die laaste dag van die partytjie was die koning al bietjie dronk van al die wyn en wat hy gedink het. Hy roep toe 7 van sy amptenare nader en sê vir hulle dat hulle vir koningin Vasthi moet gaan roep. Die koningin moes haar kroon opsit en na die koning toe kom. Sy moes baie mooi gewees het en hy wou gehad het al die gaste moet sien hoe mooi sy is. Hy wou met sy vrou spog. Maar koningin Vasthi het geweier om na die koning toe te gaan. Die koningin het gevoel dat die koningin baie lelik met haar gemaak het vir al die gaste. Daarom sou sy nie gaan nie. En die koning was toe baie kwaad want Vasthi het vir hom geweier terwyl al die mense daar was en hy was briesend kwaad geweest. Ja, mans word kwaad as die vrouens nie luister nie. Is so, dis hoekom hierdie gedeelte van ons so mooi is. Want ons moet vir mekaar respek hê. Hier sit hierdie klomp mense. Hulle drink verskriklik. Hulle was nou al bietjie dronk gewees oor ons. Hulle het te veel gedrink. Nou die koning het 'n baie mooi bedoeling gehad. Hy het gesê hy wil soos wat hy gespog het met sy paleise, met sy tuine en met sy bekers en sy banke wou ook met sy mooi vrou spog. Hy sê sy moet haar kroon opsit en sy moet kom staan voor al die gaste dat hy met haar kan spog. En sy het gesê, nee. Maar ek dink, as ek Vasthi was, daai koningin, sou ek ook nie daar toe gegaan het, waar hy bietjie te veel gedrink het nie. Ja, ek sê jou, Ella, ek stem met jou saam. Want dis sy gevoel dis disrespectful. En daarom het sy gesê, ek mag nee sê. En ons moet vir mekaar daardie respek hê. Wanneer jy na iemand toe gaan en jy sê iemand, kan ek vir jou 'n bietjie koffie maak? Wil jy koffie? Dan het daai persoon die keuse om te sê ja, ek wil 'n bietjie koffie of nee, ek wil nie koffie nie. Ons moet mekaar respekteer om te sê wat is die antwoord wat jy gaan terugkom. En sy het dit ook gedoen. Die man sê ek wil hê jy vir my kom verskyn, maar ongelukkig het sy gesê nee, ek gaan dit nie doen. En hy kwaad geword want hy het nie geluister na hy het nie gerespekteer hoe sy voel en wat haar belange is nie. Hy wou net gehad het wat hy wou hê en hoe hy dit graag wil hê moet uitspeel. Maar wanneer ons dit begin doen, dan is ons besig om mekaar te boelie. Ons is besig om mekaar te verniel. Ons gee nie ander mense se belange of ander mense se gevoelens maak dat nie vir ons saak nie. Ek dink die koning was bietjie selfsugtig. Dis 'n baie mooi woord daardie, Anna, selfsugtig. Selfsugtig beteken net ek kyk net vir myself. Die sug is net op myself. Al wat saak maak is my en my belange en my eie behoeftes. Maar dan mag die ander persoon sê, weet jy wat? Jy mag so voel, maar ek trek 'n streepie. Ek sê nee. Ja, is so. En dan mag die ander een nie kwaad wees nie, dan moet hy dit respekteer. Is so. Nee is 'n goeie woord. Wanneer ons tussen maatjies kom en ons maatjie sê kom weer saam met ons stout of ag kom ons doen nie ons huiswerk nie. Ag kom ons luister nie vir ons ouers nie. Kom ons luister nie by die skool nie. Daai belangrike woordjie nee is 'n grens wat 'n mens moet intrek om jouself te beskerm. Om te sê maar weet julle wat? Miskien het julle nie respek vir my nie. Miskien het julle nie respek vir ons onderwysers nie. Miskien het julle nie respek vir ons ouers nie. Maar ek gaan kies om die regte ding te doen. Daarom gaan ek hierdie streepie trek. Nee, net soos koningin Vasthi. Ja, my ma sê altyd, my nee is my nee. En finies en klaar. En dan moet 'n mens by jou nee bly. Dit is wat 'n leier doen, dit is wat 'n persoon met karakter doen. Hulle bly by hulle nee, hulle nee is hulle nee. En dit is wat ons vir die Here moet bid om ons te help om by ons nee te bly.
Kan ons daarvoor bid? Asseblief. Kom ons bid saam. Here, daar is soveel versoekinge. Daar is soveel uitdagings. Partykeer lyk het lekker om ja te sê, of maar net die maklike uitweg in die lewe te kies. Help vir ons, Here, wanneer ons daai stemmetjie dieper in ons hoor, wanneer die Heilige Gees ons kom waarsku, om die durf te hê, die moed te hê, om te sê nee. En dan om te sê, maar ek gaan by my nee bly, maak nie saak wat met my gebeur nie, maak nie saak hoe mense vir my gaan kwaad word, soos wat hierdie koning kwaad geword het nie. Here, help vir ons, om vir mense te wys met ons gedrag, ek weet wat reg is, en ek weet wat verkeerd is, en ek sal opstaan vir wat reg is. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Baba Wimpie, Baba Ella, Baba Maaikies, ons sien mekaar dan weer volgende week. Tot ziens, Kromie, tot ziens, Maas, lekker school gaan. Baba Maaikies, Baba Domnie, sien julle volgende week.